Wat is jou droom? Wat sal jy doen met 'n miljoen rand? Wel, toe ek so oud soos jy was, het ek ook 'n droom gehad. Right, en ek het 'n massive droom gehad wat ek gedink het nooit sou waar word in my lewe nie. Maar vandag leef ek daardie droom. En ek doen alles en meer as wat ek ooit van gedroom het. Ek is Albert van Wyk en ek sê vandag vir jou, as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. Dit kan begin by 'n klein stringetjie wat jy teen 'n 50 sent maak by die skool verkoop. Right? En dit kan opeindig met 'n groot suksesvolle besigheid en eiendomsportefeulje. As ek en Matthew dit kan doen, kan jy dit ook doen. Vandag is ek 30 jaar oud en ek het klomp properties, 'n groot property portefeulje en suksesvolle besigheidsportefeulje en ek leef my droom. Ek travel oor die land en vertel vir ander hoërskoolleerders en studente reg oor Suid-Afrika dat entrepreneurskap die opsie is. Dat entrepreneurskap die manier is hoe jy by daardie droom gaan uitkom. Oor die laaste 5 jaar het ek by meer as 280 skole oor Suid-Afrika gesels en vandag staan ek hier voor julle om vir julle dieselfde ding te vertel. Om my storie met julle te deel met die hoop dat dit jou sal inspireer en sal motiveer om te sê jy kan dit ook doen. Sien geen om waar jy vandaan kom nie. Al kom jy van die moed af uit 'n familie wat nie 'n entrepreneur of besigheidseienaar is of nie geld het nie, kan jy dit ook doen. As ek dit kan doen, kan jy.